Goeiemôre julle. Ons het nou omtrent die spanning gebou. So hierdie preek beter nou goed wees vir hierdie spanning wat ons gebou het. Maar julle is so welkom vanoggend. Van my kant af is dit so lekker om weer hier te kuier saam met julle. En ek het 2 afkondigings. Die eerste afkondiging is om julle te herinner aan die gemeenteete wat Sondag die 9de Maart is. So kyk asseblief na julle afkondigingsblaadjies, die 9de Maart, die gemeenteete en dan die 7de Maart, daardie Vrydag, is dit die Wêreldbiddag vir vroue. So let net op spesifiek op daai 2 afkondigings. En dan is dit regtig vir my 'n voorreg om vanoggend saam met julle voor God stil te kan word en om sy naam aan te roep in hierdie erediens. En wanneer ons saam hierdie fotum lees, wat ek nou vir ons gaan lees, dan hoekom doen ons dit? Hoekom lees ons 'n fotum aan die begin van 'n erediens? Die rede hoekom ons dit doen is om te erken hoe afhanklik ons van God is en hoe nodig ons hom het. En dis 'n diep aanroep tot God. En dan daarna gaan ons sing. En dit is dan ook ons reaksie om vir God te sê, U is hier. En ons wil U loof en prys, omdat U in hierdie oggend hier is. So sit vir 'n oomblik so, maak toe jou oë en luister na die volgende baie bekende woorde uit Jeremia 29 vers 13. As julle met alles in julle na my soek, sal julle by my uitkom. Gemeente, ek groet julle vanoggend in die naam van God ons Vader, die Here Jesus Christus ons Verlosser, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons staan en dan sing ons saam 3 wonderlike liedere. So hulle gaan so volg na mekaar. Die eerste een is 308, Neem my lewe, laat jy. Direk na hom 209, Heer met my hele hart. Direk na hom 163, soos 'n wildspok. Kom ons staan en ons sing.
Here, in hierdie oggend is dit ons diepste begeerte om U nog meer te ken. Ons diepste begeerte om tot U te nader, Here. Kom in hierdie oggend en kom ontmoet ons presies waar ons is. Heilige Gees, kom met U Gees en kom waai deur ons. Kom raak elkeen van ons in ons spesifieke, unieke omstandighede. Kom raak ons aan. Here, ons wil hoor wat U vanoggend vir ons sê. Hier is ons. Ons luister. Amen. Ek wil net 'n geleentheid gee vir al die kinders, die jeugbediening om uit te gaan. So as jy hier is, jy is welkom om uit te gaan. Dankie julle. En dan wil ek begin deur vir julle te vertel van een van die seker mees bevoorregte oomblikke in my lewe. Was laas jaar toe ek die voorreg gehad het om my beste vriendin te trou, om die huwelikseremonie, daai diens waar te neem. En ek en hierdie vriendin is al vriendinne vandat ons 3 jaar oud is. So dis baie jare wat ons al droom van die dag wat ek die strooimeisie gaan wees en ek gaan die dominee wees en sy gaan die bruid wees. So vir lank het ons hierdie ding beplan en het ons oor hierdie ding gedroom soos net jong meisies en vroue uiteindelik kan. En die teks wat ek toe laas jaar kies om te lees op hulle troudag is 'n teks wat mense nie eintlik by 'n troue lees nie. Maar ek het hom gekies vir 'n baie spesifieke doel en ek wil hom vanoggend ook vir julle lees. Dis die teks uit Openbaring 2 vers 4 tot 5. Maar ek, dit is God wat hier praat. Maar ek het dit teen julle, dit is die kerk in Efese, een van die 7 kerke in Openbaring. Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle al agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Anders as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en ek sal julle lamp van sy plek af wegneem. Wat 'n teks vir 'n troue. Hierdie teks is God besig om deur die profeet Johannes met die kerk in Efese te praat en vir hulle te sê, julle het julle eerste liefde, julle oorspronklike passie vir God, julle het dit verloor, kerk in Efese. Julle is besig met godsdiens, julle is besig met 'n klomp lysies, julle is besig om te bid en julle gaan kerk toe en julle lees julle Bybel, maar waar is julle verhouding? Waar is daai liefdevolle verhouding met God? Waar is daai diep begeerte na God, daai oorspronklike liefde, daai oorspronklike passie, waar is dit? Want julle is besig om na die wêreld se stemme te luister en eerder dit te volg en nie God se stem nie. En so het ek hierdie teks gebruik en ek het vir my vriende verduidelik, onthou julle, toe julle net begin verlief word het. Onthou julle hoe julle net in mekaar se teenwoordigheid wou wees. En ek wil dit vandag vir julle vra. En dis baie jare terug vir party van julle. Vir party van julle het dit meer as een keer in julle lewens gebeur. Daardie eerste oomblik wat jy verlief geword het op jou man of jou vrou, of jou tweede man of jou tweede vrou, daai oomblik wat jy so graag net elke liewe oomblik met daai persoon wil spandeer. Jy wil nie eet nie, jy wil nie slaap nie, jy wil net die hele tyd met daai persoon tyd spandeer en daai persoon leer ken. En is glad nie volhoubaar nie. Dit is glad nie goed vir enige iemand nie. Die mediese het al bewys in die eerste 3 maande van enige verliefde persoon, is daai persoon regtig onstabiel in hulle koppe. Die mediese het dit bewys. Dis nie 'n volhoubare tydperk nie, maar dit is so nodig. Dit is so nodig om daai oorspronklike passie, daai oorspronklike liefde vir die ander persoon te voel. En dan moet dit ook groei. Want ons kan nie vir altyd in daai nie onstabiele fase wees nie. Dit gaan nie vir ons goed eindig nie. So dit moet groei, dit moet ontwikkel, dit moet verdiep, dit moet verander. Maar ons mag dit nooit verloor nie.
ons mag nooit daai oorspronklike liefde, daai oorspronklike begeerte na mekaar, ons mag dit nooit verloor nie. Dit gaan anders begin lyk, maar ons mag dit nooit verloor nie. En dit, wat ek nou verduidelik, hierdie mooi diep verhouding wat verdiep, hierdie huwelik wat verdiep, en ons verloor nooit ons eerste liefde vir mekaar nie, dit is nie moontlik sonder dat ons eerste liefde nie God is nie. Dit is nie moontlik as God nie ons fondasie is nie. Dit is nie moontlik as die Heilige Gees nie voortdurend deur ons werk nie. En net so kan ons ook nie ons eerste liefde vir God verloor nie. Net so kan ons ook nie so gewoond raak aan God, dat ons in 'n plek kom waar ons net besig is met godsdiens. Net lysies, to-do lists, tikboksies, waar ons heeltemal die verhouding, heeltemal die begeerte na God mis, waar ons dit heeltemal verloor. So ek wil vanoggend vir jou vra, het jy dalk jou eerste liefde en jou oorspronklike passie vir God verloor? As jy vanoggend hier sit, want jy sien soms raak ons net so gewoond aan God. Ons raak so gewoond dat ons enige tyd met hom kan praat, enige tyd die Bybel kan oopmaak, hy's net daar, hy's altyd daar, sy genade is so groot. Ons raak so gewoond aan hom. En julle, ons gaan nie meer na hom toe met 'n verwagting nie. Ons gaan nie meer na hom toe met die verwagting dat hy ons gaan verbaas nie. Ons lees in Johannes 10 vers 10 dat Jesus vir ons die lewe in oorvloed wil gee. Maar hoeveel keer gaan sit ons by hom en verwag ons dit? Verwag ons nog dat God bo-natuurlike goeders kan laat gebeur in ons lewens? Verwag ons nog dat hy herstel kan bring, dat hy lewe in oorvloed kan bring? Of het ons lewens eintlik maar net verloor in die besig wees van die lewe self? Het ons net so gejaagd geraak, of het ons net so gewoond geraak, dat ons nie meer besef hoe groot voorreg dit is om God as ons eerste liefde te hê, en hoe ons vir die res van ons lewens hom moet aanhou begeer, aanhou 'n dieper verhouding met hom wil hê. Dis die baie bekende Amerikaanse pastoor Rick Warren, en julle sal dit op die bord sien, wat gesê het, the purpose of life is to let God love you and to learn how to love him in return. Die doel van hierdie lewe is om toe te laat dat God jou liefhet en om so baie tyd met hom te spandeer, dat jy uiteindelik leer hoe om hom ook lief te hê en ander lief te hê. En ek het in hierdie hele soektog na hierdie preek vir hierdie troue en in hierdie verskriklike teks van Openbaring, het ek op die mees afgeskepe boek in die Bybel afgekom. Dis 'n boek wat by troues gelees word. En dis die boek Hooglied. En ek het in die boek Hooglied begin indelf in laas jaar. Want in my studies het ek nie baie geleer van Hooglied nie. Ek het geleer dit is Hebreëse poesie, en ek het geleer dit is 'n goeie boek om te gebruik vir troupreke, en dit was maar eintlik dit. Dit is maar wat ek geleer het. En sonder om julle nou in diepte in die 8 hoofstukke van Hooglied in te vat, moenie worry nie, ons gaan nie dit vanoggend doen nie, wil ek vir julle sê, waar val ek nou uit? Hoekom kom ek nou by Hooglied uit? Hooglied verduidelik vir ons die mooiste verhaal van God en sy mense. Ja, daar is ook 'n verhaal van 'n man, 'n koning Salomo, wat 'n vrou soek. Ons gaan nou daarna kyk. Maar diep ingeweef is God se liefde vir ons. Vir 16 eeue lank het die Christelike geskiedenis geglo, eerstens gaan daai boek oor God se liefde vir sy mense. En iewers langs die pad het ons dit verloor. Want nou sit ons net vas met die menslike liefde, die liefde tussen koning Salomo en die vrou, die erotiese dele in die boek.
Dis waar ons nou vassit. Ons mis die feit dat hierdie boek vir ons iets wil kom sê oor ons verhouding met God. Iets wil kom sê van die verskillende seisoene wat ons beleef. Want baie keer is ons nader aan God en baie keer is ons verder weg van God. En baie keer beleef ons hom dieper en meer intens en baie keer voel dit maak nie saak hoe baie ons bid nie, ons beleef hom nie. En die boek Hooglied verduidelik vir ons iets hiervan. Net om dit vinnig vir julle op te som vir die wat dalk nog nie die boek Hooglied gelees het nie, of net om ons geheue te verfris. Die boek gaan oor 'n koning Salomo, wat 'n bruid soek. En almal dink hy gaan nou vir hom 'n Jerusalemse meisie vang, want dit is nou 'n gesogte meisie, dis 'n gesogte jong dame en so dame hoort by 'n koning. En dan gaan koning Salomo heeltemal in die teenoorgestelde rigting en hy gaan kry 'n boeremeisie. 'n Boeremeisie van die platteland. 'n Meisie waarvan die samelewing nie regtig iets dink nie. Hulle dink sy is veel werd nie, want sy is maar 'n boeremeisie daar op die plaas. Wat kan sy nou vir 'n koning bied? Maar Salomo kies haar. En Salomo hou aan om haar na te streef met sy liefde. En so uiteindelik trou hulle. En ons sien so mooi in hierdie boek, sien ons die hofmakerry tussen die twee, hoe Salomo haar bemin, en dan sien ons uiteindelik die troue, en dan sien ons hoe hulle verhouding groei, hoe hulle verhouding ontwikkel. En as ons kyk na die uitleg van hierdie boek, dan kan ons sê, okay, dit bestaan uit die hofmakerry, die dating gedeelte, en dan die trou gedeelte, en dan die die groei gedeelte. En ek hou so baie van Nancy DeMoss Wilgemoot se uitleg van die boek Hooglied. En julle gaan dit sien hier op die bord. Sy deel die boek in 5 dele. Sy praat van 'n nuwe liefde, dan praat sy van die vanselfsprekende liefde, die groeiende liefde, die verwaarloosde liefde en die volwasse liefde. En in hierdie 5 fases sien ons so mooi hoe die liefde tussen die jong vrou en Salomo, hoe die liefde groei. Maar terwyl ons nou oor hierdie fases praat, ek gaan elkeen nou net so kortliks vir julle verduidelik. So sien nou hierdie jong verliefde paartjie, die koning en die vrou wat verlief word, maar sien ook die dieper betekenis. God se liefde vir ons as gelowiges en ons verhouding met God. Want as ons kyk dan na die eerste fase, as ons kyk na die nuwe liefde, dan is dit tipies daai onstabiele fase. Daai fase waar jy so verlief is. Sy het nou net tot bekering gekom, sy kan nie genoeg van die Here kry nie. Daai passie, daai oorspronklike liefde en passie, daai ek wil net heeldag my Bybel lees, ek wil net heeldag kerk toe gaan, ek wil net heeldag in God se teenwoordigheid sit, ek wil net meer en meer van hom hê, ek wil so baie tyd met hom spandeer. God neem ons tot sy hart. God tree die eerste tree om uit te reik na ons. En dan is dit ons wat moet reageer op hierdie eerste tree. Ons kan kies om daarop te reageer of ons kan kies nee. Want God is die een wat ons eerste bemin. En ons kan reageer daarop om te sê, ja Here, ek sal saam met U kom. Ek sal gaan waar ook al ek heen moet gaan. God neem daai eerste tree. Maar vir ons, om dan saam met hom hierdie tree te vat, vra 'n paar dinge van ons. En ons sien so mooi dat wanneer ons ook tot God nader, dan sal hy tot ons nader. Die baie bekende Jakobus 4 vers 8. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Die bekende Jeremia 29 vers 13. As julle met alles in my na my soek, sal julle by my uitkom. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Sy besef dat sy God met haar hele hart moet soek. Maar dan besef sy, maar dan moet ek nee sê vir sommige ander dinge. As ek hierdie verhouding met God wil soek, dan moet ek nee sê vir ander dinge. Ek moet weghardloop van ander dinge. Want ek kan nie terselfdertyd in 2 verskillende rigtings hardloop nie. Dit is nie moontlik nie.
Ek kan nie na die wêreld se rigting toe hardloop en na God toe hardloop nie. Ek moet weghardloop van die wêreld en na God toe hardloop. Jesus herken dit wanneer hy in Lukas 9 vers 23 sê, toe het hy vir almal gesê, Jesus is aan die woord, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, elke dag sy kruis opneem en my volg. Homself verloon, ons eie begeertes, ons eie behoeftes, ons eie egos, ons beterwetigheid neerlê. Ons kruis opneem om te aanvaar. God se prentjie lyk nie soos my prentjie nie. En dit is oukei. God se tyd is nie my tyd nie. En dit is oukei. Dis wat God van ons vra. So wat is die dinge waarvan jy moet weghardloop, sodat jy ten volle na God toe kan hardloop? Wat is daai goed wat jy moet neerlê om ten volle na hom toe te hardloop? Sy besef ook dat haar sonde skoon gewas is en alhoewel die wêreld nie baie van haar dink nie, want sy is maar net 'n boeremeisie, besef sy dat God na haar kyk met soveel deernis en soveel liefde en soveel genade. Maar dan besef sy ook, o genade, hierdie ding vra iets van my. Ek kan nie net heeldag sit en Bybel lees, ek kan nie net heeldag in my gemak gaan sit in die kerk en ontvang nie. Hierdie ding vra iets van my. God roep haar om saam met hom in die wêreld in te hardloop. En sy weet nie heeltemal of sy reg is vir hierdie ding nie. En dan kom ons by daai tweede fase. En die tweede fase was die vanselfsprekende liefde. Ons sien hier dat die bruid wil nie uit haar gemaksone kom nie. Sy wil nie in die wêreld gaan inhardloop nie. Sy wil nie die moeilike goed doen nie. Sy wil in daai heilige kokon bly. Sy wil net daar bly. Sy wil net na preke luister. Sy wil net Bybelstudies bywoon. Sy wil net manneoggende bywoon, as dit nou in die geval van 'n man is. Nie noodwendig die volgende tree gee nie. Sy het alleen tyd met hom spandeer en dit was so mooi en dit was so wonderlik. En nou wil sy nie uit daai comfort zone uitgaan nie. Ek dink so baie hierso aan Petrus op die berg van verheerliking in Matteus 17 vers 1 tot 8. Waar Matteus vir Jesus sê, Here, hierdie is so goed, hierdie is so mooi, hierdie is so heerlik, hierdie is so goddelik, kom ons bly net hier. Kom ons rig tente op en kom ons bly net hier, dat ek net in u teenwoordigheid kan wees vir altyd. En dan sê Jesus vir Petrus, nee Petrus, jy verstaan nie so mooi nie. Ons kan nie op hierdie berg bly nie. Ons moet nou afgaan na die vallei toe. En ons moet daar, hierdie heerlikheid wat jy nou beleef het, hierdie liefde, hierdie genade, hierdie goddelikheid wat jy nou beleef het, moet jy gaan deel met die res van die wêreld. Want ons is nie gemaak om op bergpieke te bly nie. Ons is gemaak vir die valleie. Ons is gemaak om saam met God die valleie in te stap en daar sy heerlikheid te weerspieël. En hierdie bruid sê, nee, sjoe, hierdie storie klink rof. Sy is nie lus vir hierdie ding nie. Daar's dele in ons lewens. Ons dele in ons lewens wat ons moet begin deel met ander mense. En hierdie bruid weet nie of sy dit kan doen nie. Sy weet nie. En sy besef, okay, maar as ek nou net hier in my gemaksone bly en ek wil nie saam met die Here gaan na waar hy my roep nie, dit is wat gebeur dan? Dan stagneer ek in hierdie posisie. Sy besef ook, maar hierdie is 'n intentionele verhouding bou. Ek kan nie net nou en dan my Bybeltjie lees nie. Ek kan nie net nou en dan iets doen as ek lus is vir dit nie. Dis 'n intentionele, daaglikse verhouding bou. En as ons nie daarop op die uitkyk is nie, kan daar klein jakkalsies in ons verhoudings inkom. Klein jakkalsies wat verwoesting saai. En nou die interessante ding met klein jakkalsies is, 'n jakkals eet nie aan die vrug en aan die plant bo nie. Wat 'n plant dit ook al nou is. In Hooglied praat hulle van die wingerde. Die jakkalsie eet nie die plant wat almal kan sien nie. Die jakkals eet die wortels. Diep onder die grond. Die fondasie van haar verhouding met God en haar verhouding met ander mense.
As sy nie elke dag intentioneel daarop fokus nie, dan kom haar jakkals en hy eet daai wortels en een dag val haar hele wingerd in mekaar. En dan dink mens, "Sjoe, wat het hier gebeur?" Want net gister het hier nog 'n hele wingerd gestaan en die volgende dag val daai ding in mekaar. En so is dit ook met ons lewens. Ons kom nie altyd agter dat ons stelselmatig besig is om verder weg te beweeg van God nie. En een dag besef ons, ek het eintlik heeltemal kontak met God verloor. En dis wat sy hier besef. Sy besef dat sy haar kontak met God verloor het, want sy het nie gereageer op sy stem om saam met hom in die wêreld in te gaan nie. Sy was nie op die uitkyk vir daai klein jakkalsies. Daai klein jakkalsies soos trots, ontevredenheid, iemand wat heeltyd kla, murmurering, 'n kompeterende gees, selfabsorpsie, ek wil net al hierdie heiligheid vir myself hou, bitterheid, onvergewensgesindheid, verwaarlosing van God se woord en tyd in gebed. Hier is die klein jakkalsies waarop ons intentioneel gefokus moet wees. Anders eet hulle aan die wortels van ons verhouding met God. En sy het gekies om te sê, nee, ek het Jesus, ek het my verlossing, ek gaan eendag hemel toe, ek is okay. As hy nou die koninkryk werk wil doen, moet hy nou maar ander mense soek, maar ek is okay, my saak met die Here is reg. En as gevolg van dit, het sy kontak met die Here verloor, en dis glad nie te sê, en ons gaan nou weer daarby kom, maar dis glad nie om te sê, die Here het nou sy rug op haar gedraai nie. So as ek sê, sy het kontak met hom verloor, is dit glad nie dit nie. Sy het kontak met hom verloor, en ewe skielik was sy nie so naby aan God, soos wat sy graag wou wees nie. En sy het besef, maar al wat sy eintlik begeer is, om net by hom te wees, en te hoor wat is op sy hart, en te doen wat is op sy hart. Al is dit nie altyd so maklik nie. En dan kom ons by die derde fase, en dit is die groeiende liefde. En hier sien ons uiteindelik 'n dieper, meer intieme, meer volwasse verhouding met God. Hier besef sy uiteindelik dat wanneer sy haarself oorgee, daai verloon jouself, tel op jou kruis, wanneer sy haarself oorgee, wanneer sy regtig hoor, wat is vir God belangrik, en sy doen dit, dan gaan daar heeltemal 'n ander wêreld vir haar oop. En dan stel haar lewe 'n aangename geur vry. En dis wat ons as Christene veronderstel is om te doen. Nog voordat ons monde oopmaak, moet mense kan sien, daar's iets anders omtrent daai mens. En dis moeilik, julle, want ons word gedruk. Ons word getoets. Dit is moeilik om altyd hierdie aangename, pragtige Christen te wees. Selfs dis die moeilikste by die mense by wie ons die veiligste voel, by ons mans en ons vrouens en ons kinders. Dis moeilik, dit kom nie maklik nie. Maar wanneer ons onsself prys gee, besef ons dat dit moontlik is. En dan besef ons ook dat geestelike groei gaan nie daaroor om al hoe heiliger te wees nie. Dit gaan nie daaroor dat ander mense ewe skielik ons name ken en ons weet, daai een doen dit en daai een is in beheer van dit. Dit gaan nie daaroor nie. Daardie verwaarloosde liefde, wat ons ewe skielik te gemaklik raak. En dan in daai verwaarloosde liefde, waarin ons nie nou in te veel detail gaan ingaan nie, maar daai fase waar ons te gemaklik is. En dan kom die Here en hy kom ruk hierdie vrou tot in haar diepste wese en hy sê vir hom, maar groeiproses is seer. Dink aan enige groeiproses, dis seer, dit is so seer, maar dis nodig. Dink aan verskillende seisoene. Dis nodig vir 'n winter, vir 'n lente, vir 'n somer, vir 'n herfs. Dis nodig sodat ons uiteindelik by die volwasse liefde kan uitkom. Die 5de fase,
En ek noem dit doelbewus nie die laaste fase nie. Want dan begin ons maar net weer oor. Weer 'n keer. Hierdie is nie 'n lineêre prosesie van stap 1, stap 2, stap 3, stap 4, stap 5, daar het ons dit nou nie. Die Here is in siklusse besig om in ons lewens te werk. En elke keer wanneer ons dink, ons het al hierdie les geleer, ons is nou by fase 4, of ons is nou by fase 5, of ons is nou by fase 3, ons het hierdie een al, dan besef ons nee, die Here werk elke keer dieper en dieper en dieper, weer en weer. En daarom is dit die gebed van my hart vanoggend, dat jy in hierdie week wat vir jou voorlê, by God sal gaan hoor, en watter een van hierdie fases is jy op die oomblik? En onthou, dit is nie 'n lineêre leertjie wat ons klim, trappies tot bo nie. Dis 'n siklus. Elke keer werk God dieper, om ons nader aan hom te trek. Want in hierdie wêreld is daar dinge wat ons fokus gaan wegdraai van die Here. Daar is pyn, daar is seer, daar is teleurstellings, daar is besig wees, daar's worries. Maar elke keer roep God ons nader na hom, na sy hart. Kom ons bid saam. Here, dankie Here God dat U ons elke dag nader aan U hart trek. Dankie Here dat U die een is wat eerste uitreik na ons. En dat uit dit uit kan ons uitreik na U. Here God, dankie dat U 'n God is wat aanhou werk in ons lewens, selfs in daai kere wanneer ons voel, maar dit is donker seisoene, maar U is nêrens nie, ons voel U nie, Here. Dankie dat ons weet dat U steeds besig is om te werk agter die skerms. En dankie dat ons weet, Here, dat verskillende seisoene nodig is, en ja, daar's tye wanneer ons ver van U af voel, maar deur dit alles moet ons aanhou om U te soek. En deur dit alles moet ons aanhou om U te begeer. Deur dit alles moet ons U begeer as 'n beste vriend, 'n beminde, 'n koning, 'n bruidegom. Here, ek bid vir ons in hierdie week wat kom. Kom wys vir ons, Here, waar is dit waar U ons heen roep? Waar ons nog nie noodwendig reg is om voor te antwoord nie. Kom wys ons in hierdie week, wat is daai klein jakkalsies waarop ons na die uitkyk moet wees? Kom wys ons in hierdie week, wat is daai dinge waarvan ons moet weghardloop, sodat ons met alles in ons na U toe kan hardloop. Amen. Ek gaan sommer nou dadelik 'n geleentheid gee vir die slotlied, en dan gaan ons die kollekte by die deur opneem. Is dit reg so? Kollekte by die deur, so dadelik 'n geleentheid vir die slotlied, en die slotlied wat ons vandag sing is Genade onbeskryflik groot. Kom ons staan en dan sing ons saam.
Voordat ek die seën uitspreek, wil ek net sê ek weet, hierdie was 'n diens wat nie soos beplan verloop het nie. Ek weet dat ek 'n geruime tyd daar spandeer het en dit is wat ek in my gees oortuig was om te doen in daardie oomblik. So ek is jammer vir die tyd wat ons verloor het, die wag wat moes plaasvind, maar in daai oomblik moes ek saam met Ans daar sit. En ek weet en ek hoop en ek glo dat elkeen dit sal verstaan. Ek wil graag julle seën vanoggend met die onvoorwaardelike liefde van God ons Vader. Mag ons daai liefde aanvaar. Mag ons leer hoe om hom terug lief te hê en mag ons leer hoe om ons medemense lief te hê soos wat hy ons liefhet. Amen. Ons neem die kollekte by die deur op net weer 'n herinnering.